Dis Donderdag 10 Februarie, welkom by die Beste van Beeld, 'n kort oorsig oor vandag se koerant. Hoofnuus: 9 mense is dood toe 'n ligte vliegtuig naby Plettenberg Baai in die Suid-Kaap in die see gestort het in digte mis. Talle bestuurslede van die maatskappy Italtile in Johannesburg was aan boord. Ons korrespondent in Plettenberg Baai het al die besonderhede, grafika en ook foto's van hierdie ramp. 'n Man van Noordwes kan sy sterre dank dat hy leef nadat 'n luiperd hom aan die kop beet gekry het. Sunay Esterhuizen gesels met die slagoffer wie se enigste wapen teen die roofdier sy fiets was. Daar is ook foto's. Aan die Oosterrand word 'n klag ondersoek van aanranding teen 'n onderwyseres wat glo graad 7 seun geklap het. Wolfram Zweker, ons korrespondent aan die Oosterrand, gesels met die slagoffer se ma. Dan lewer president Jacob Zuma vanaand 7 uur in die parlement in Kaapstad sy derde staatsrede. Gloria Edwards, politieke beriggewer in Johannesburg, is by my om te gesels hieroor. Gloria, wat kan ons verwag? Wel, er word natuurlik verwag dat Zuma vanaand gaan praat oor werkskepping. Hy gaan daarop fokus in die lig van die groeiplan wat behels dat daar teen 2020 5 miljoen meer werke geskep moet word. Verlede jaar met die afswaai in die ekonomie is baie werksgeleenthede verlore, né? Dis waar, ja. Baie beloftes is nie nagekom nie en dit is juist die rede hoekom hy, jy weet, op werkskepping sal fokus. Ek dink hy gaan onder druk wees om klaarheid te gee presies wat daai werkskepping behels. Of dit meer werke gaan wees en of dit behoorlike of ordentlike werke gaan wees, is die groot vraag. So verwag ons spesifieke beloftes en spesifieke programme en beleid oor hoe hy hierdie doelwitte wil behaal? Absoluut. Daar word verwag, nuwe beloftes word verwag. Daar is voorheen beloftes gemaak oor onder meer werkskepping. Maar dit is die groot fokus hierdie jaar. So as jy belangstel in beloftes, kyk vanaand en lees môre se Beeld oor die staatsrede, lekker lees.